Agter my staan die Jacto Advance 3000 AM24 spuit. Die spuit met 'n 24 meter balk en 'n 3000 liter tank is dit die ideale kombinasie. Met die behulp van 'n drukreguleerder, 'n vloeimeter en wielsensors kan jy die hoeveelheid liter per hektaar wat jy neersit dieselfde hou, maak nie saak wat se spoed jy ry nie. Alle Jacto spuite is toegerus met 'n addisionele skoonwatertank om jou hele spuitstelsel te spoel na 'n lang dag se werk. Ook word hy elektries hidrolies aangedryf deur sy eie hidroliese stelsel, wat dit beteken jy het geen addisionele hidroliese koppelings van die trekker af nodig nie, maar jy gebruik slegs die Jacto spuit se hidroliese stelsel. Ook is hy toegerus met 'n menger waar jy jou chemikalie by die kant kan ingooi om dit te vergemaklik vir die boer en hy vat dit direk na die tank toe. Dit wat julle hier sal sien, is die Jacto Uniport 4530 selfaangedrewe spuit met 'n 4500 liter tank, 36 meter balk. Dit wat hierdie spuit uniek maak, is wat hulle noem 'n smart hydrostatic, waar hy teen 'n optimale 1600 revolusies sal werk. As jy oor 'n kontoer sou gaan of deur 'n nat kol en hy benodig meer krag, sal hy dit outomaties gee en hy sal dit vanself weer laat sak na 1600 toe. Dit veroorsaak dat jy 'n langer engine leeftyd het as ook baie besparing het op jou brandstof. As ook doen die Uniport reeks nou al vir meer as 10 jaar nozzle vir nozzle shut-off, waar elke nozzle dien as 'n seksie in plaas van 'n 4 tot 'n 5 meter seksie wat apart sal afsit. Ook is hierdie spuit toegerus met 'n outomatiese skoonmaakstelsel waar jy die hele stelsel kan spoel sonder om aan jou chemikalie in die tank te raak. So word hierdie spuit aangedryf deur 'n 6.7 Cummins engine, 240 perdekrag. Sonder enige addisionele liftkits kan jy hom verstel van 'n grondvryhoogte van 1.55 tot en met 1.75.